Ons is in Genesis, ons gaan verder vanoggend met die prediking in Genesis. Ons is by hoofstuk 26 en vanoggend sal ons die eerste 13 verse van Genesis 26 hanteer. Die oog op die nagmaal. Ek wil graag so 'n bietjie vinniger vorder. Ons moenie te lank vertoef nie en aan die ander kant wil ons ook maar nie halwe werk doen nie. Maar met die oog op die nagmaal het ek so 'n bietjie moes knip en sny en korter maak as gevolg van tyd wat altyd 'n kwessie is. Maar ons gaan vers 1 tot 13 lees en vanoggend met u praat oor die beproewings van Isak of Isak se beproewings, net soos wat jy dit wil sê. Ons gaan lees Genesis 26 vanaf vers 1 tot en met vers 13. In die ou vertaling, Afrikaanse vertaling klink dit so. En daar was hongersnood in die land, buiten die eerste hongersnood wat in die dae van Abraham gewees het. Daarom het Isak getrek na Abimelech, die koning van die Filistyne, na Gerar. En die Here het aan hom verskyn en gesê, moenie aftrek na Egipte nie. Woon in die land wat ek jou sal aanwys. Vertoef as vreemdeling in hierdie land, en ek sal met jou wees en jou seën, want aan jou en jou nageslag sal ek al hierdie lande gee. Ek sal die eed bevestig wat ek vir jou vader Abraham gesweer het. En ek sal jou nageslag vermeerder soos die sterre van die hemel en aan jou nageslag al hierdie lande gee. En in jou nageslag sal al die nasies van die aarde geseën word, omdat Abraham na my stem geluister en my ordening, my gebooie, my insettinge en my wette onderhou het. So het Isak dan in Gerar gebly. En toe die manne van die plek hom na sy vrou vra, antwoord hy, sy is my suster. Want hy was bang om te sê, my vrou, anders sal die manne van die plek, so het hy gedink, my miskien doodmaak ter wille van Rebekka, want sy was mooi van aansien. En toe hy al 'n lang tyd daar was, kyk Abimelech, die koning van die Filistyne, deur die venster uit en sien hoe Isak speel met Rebekka, sy vrou. En Abimelech het Isak geroep en gesê, kyk, sy is dan tog jou vrou. Hoe kon jy dan verklaar, sy is my suster? En Isak antwoord hom, ja, ek het gedink ek kan miskien om haar ontwil my lewe verloor. En Abimelech sê, wat het jy ons nou aangedoen? Hoe maklik kon een van die mense met jou vrou gemeenskap gehad en jy 'n skuld oor ons gebring het? Daarop gee Abimelech bevel aan die hele volk en sê, wie hierdie man of sy vrou aanraak, sal sekerlik gedood word. Isak het toe in die land gesaai en daardie jaar 100voudig gewen, want die Here het hom geseën. En die man het groot geword en altyd deur groter geword, totdat hy baie groot was. Ons gaan net tot daar lees. Ek besef daar's 'n dubbelpunt in die vertelling, is die middel van 'n sin, maar is net tot daar wat ons vanoggend gaan vorder. So ons glo die Here gaan die oordeenking van sy woord ryklik seën. Ek gaan vra dat die manne staan, dan bid ons saam en ons nader tot die troon van genade. Here, U alleen is waardig. Aan U alleen kom toe die heerlikheid en die eer en die krag, want U het alles gemaak en deur U mag bestaan ons. Ons wil saam met Petrus daar in 1 Petrus 1 sê, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons na sy groote barmhartigheid die wedergeboorte geskenk het, tot 'n lewende hoop, deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode, sodat ons 'n onverganklike en onbesmette en onverwelklike erfenis kan verkry, wat in die hemele bewaar is vir ons, wat in die krag van God bewaar word, deur die geloof tot die saligheid wat gereed is om geopenbaar te word in die laaste tyd. U woord gee vir ons die kennis om gered te word. U woord leer ons wat is nodig om te verstaan, sodat ons U kan glo
in U kan glo, nie net aan U glo nie. Sal U ons vanoggend seën, ook by hierdie besondere geleentheid. Ons praat oor 'n stuk geskiedenis, en ons gaan nagmaal vier later. Maak hierdie dinge op ons van toepassing, sodat ons met dankbaarheid deel kan hê aan U tafel. Here, ons oë is op U gefestig, totdat U ons genadig is. Amen. Genesis 26 gee 'n oorsig oor die lewe van Isak. Ek het vir u gesê, daar word baie min gesê van Isak eintlik in die Bybel. Dit is half soos 'n oorgang. Maar dit wat ons wel sien, is belangrik, en ons moet daaroor praat. Ons gaan vandag, en as die Here wil in ons leef, volgende week verder praat oor hierdie hoofstuk in die Isak se geskiedenis. Nou Isak word verkeerdelik die flauste genoem van die drie aardsvaders. Ons ken Abraham, Isak en Jakob. En dan word daar gesê, Abraham was 'n groot man, ons almal weet dit. Ons weet van Jakob se dinge en die gebeurlikhede in sy lewe. Isak so half 'n oorgang. Isak net so half 'n flouer weergawe as jy wil. Verkeerdelik word daar gesê, in een van die kommentare het gesê, hy was die gewone seun van 'n groot pa. En hy was die gewone pa van 'n groot seun. Dis nie waar nie. Dis nie waar nie. Wanneer jy die Bybel bestudeer met 'n fyn kam, dan sien jy Isak, net soos sy pa Abraham, was 'n godvreesende man, 'n heilige man. Ja, hy het sy foute gehad. Ja, ons almal het ons dinge, maar hy was 'n besondere geloofsheld. Hy was een van die drie aardsvaders. Hy het die geloof van sy pa oorgedra. Hy het die aflosstokkie by sy pa gekry, hy het daai aflosstokkie verder gedra. Een van die goeie kommentare oor die gedeelte, H.C. Leupold, hy sê, Isaac was a man of strong faith. He lived in the fullness of the truth revealed to Abraham. En dan hierdie woorde, spiritually, he was a true son of his father. Hy het geestelik aangegaan waar Abraham opgehou het. Isak se lewe, en dit wat van hom neergeskryf is, dit waaroor ons vanoggend gaan praat, het u sekerlik agtergekom, is amper 'n identiese nabootsing of 'n herhaling van episodes in sy pa se lewe. En nou weet julle al teen hierdie tyd, ek noem net so elke nou en dan wat die liberale ouens kwytraak. Julle sal weet dat dit is ook 'n geleentheid vir die liberale ouens om te sê, ag, dit wys mos vir jou, dis 'n mite. Jy kan dit nie glo nie, want wat is die kans dat hierdie goed dieselfde sal gebeur ensovoorts. So dis 'n fabel, dis wat hulle met die hele Genesis, dis eintlik wat hulle met die hele Bybel wil doen. Hulle sal sê, dit kan nie histories geloofwaardig wees nie, want die lewe werk net nie so, dat die seuns dieselfde ervarings as hulle paas het nie. En dan vra ek, op watter planeet lewe hierdie ouens? Hoeveel keer gebeur dit nie, dat die seuns presies dieselfde ervarings het, presies dieselfde beproewings, presies dieselfde dinge deurgaan, as die paas, miskien met 'n bietjie van 'n ander kleur, miskien ander persone betrokke, maar ons sien dit gereeld. Goeie en of slegte eienskappe van paas, wat op hulle seuns se lewens van toepassing is, sigbaar is in hulle seuns se lewe. So, Isak is in elke opsig 'n opvolg, as jy wil. Julle weet as julle 'n program op TV kyk en daar staan, sal vervolg word. Ons het net in hierdie week vir Christopher gesê, in ons tyd, as jy televisie gekyk het, dan moes jy vir 'n week wag vir die volgende episode. Deesdae kyk hulle soms so na mekaar. Ons moes weeklank wag vir Heidi of Pinocchio wat volgende week verder gaan. Jy moet 'n week wag om te weet, hier word vervolg en dit sal vervolg word. Nou hier's 'n opvolgverhaal. Abraham volg op, sy geloof gaan aan in Isak. Dis in elke opsig 'n opvolg van die lewe van Abraham. Nou as dit waar is, dan beteken dit, daar moet mos 'n oorkoepelende tema wees. Oor die lewe van Abraham moet daar 'n tema wees, en ek het dit vir u gesê, daai selfde tema moet oor die lewe wees van Isak, as dit waar is. En wat is daai tema? As jy kyk na die lewe van Abraham, het ons vir u gesê, die tema is, die hoofheld, of die hoofkarakter van hierdie verhaal, is nie Abraham nie, dis God. Die tema, God is getrou. En in Isak se lewe dieselfde. God is getrou. Jy kan God vertrou. Hy doen altyd wat hy beloof. Hy gee beloftes en hy maak hulle waar. Jy sien dit in die lewe van Isak. En ons behoort onsself te sien in die lewe van Isak. Dis hoekom ons dit bestudeer.
Net soos die Here beloof het om by Isak te wees. Hy het vir hom gesê, net soos ek met jou pa was, sal ek met jou wees. Ons kan dieselfde beloftes vir ons vat. Hoekom? Want, ons het dit ook herhaaldelik al genoem, ons wandel in dieselfde geloof. Ons het nie 'n ander soort geloof nie. Ons het nie 'n ander objek vir ons geloof nie. Ons het dieselfde geloof. Ons behoort in Abraham se geloof te volg. As ons sê ons is kinders van die Here, as ons sê ons is Christene, dis 'n baie algemene belydenis, maar veral as jy sê ek het 'n verhouding met die Here, ek ken die Here, ek is weergebore, daar's iets nuut in my lewe, dan is daar 'n besondere geloofsaspek en ons sê ek wandel in dieselfde geloof. Daarom kan ons beloftes vir onsself neem soos, onthou jy die laaste belofte van die Here Jesus, net voor hy opgevaar het in die hemel, Matteus 28 vers 20, kyk ek is met julle al die dae, tot aan die volëinding van die wêreld. Ek is met jou, vat dit persoonlik. Die Here is by my. Soos hy by Abraham was, soos hy by Isak was, so is hy by my. Sien jouself in die verhaal van Isak. Isak se lewe is van toepassing op u en op my. Kom ek stel dit anders. Die manier waarop ons op die Here moet vertrou, verander nooit. Tye verander, mense verander, omstandighede verskil, giere verskil, dinge kom en gaan. God en die manier waarop ons hom moet vertrou, verander nooit. Hebreërs 13 vers 8 sê, Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in ewigheid. Daai uitdrukking, daai verklaring is vir u en vir my vandag. Die manier wat ons tot hom nader, die manier wat ons hom volg, die manier wat ons saam met hom 'n pad loop. Nou is die groot les vanoggend. Isak se lewe van geloof het vir hom vrede gebring te midde van sy omstandighede, te midde van sy beproewinge. Ons kan ook daai vrede en daai seën ervaar. Ons kan dieselfde dinge ervaar as wat Isak ervaar het deur ons geloofsvertroue op die Here. Nou hier is die ding. Ons het vanoggend net tyd vir 2 beproewings. Volgende week gaan ons verder, maar net 2 beproewings wat Isak deurgegaan het. En hoe dit op ons van toepassing is, ons moet dit vir onsself vat. Die eerste gedagte. Daar's 'n beproewing in Isak se lewe gewees met betrekking tot behoeftes. En as ek sê behoeftes, dan praat ek nie van begeertes nie, daar's 'n groot verskil, maar sy behoeftes, kos om te eet. Behoeftes. Vers 1. Ons het gelees en daar was 'n hongersnood in die land. Buiten die eerste hongersnood wat in die dae van Abraham gewees het. Weet jy dat die hongersnode, as dit opgeteken is dit histories akkuraat. Die Bybel is histories akkuraat. En nou hier kom die skrywer en hy sê, dit was 'n ander hongersnood in Abraham se tyd, maar hier is nou weer 'n hongersnood in Isak se tyd, nagenoeg 100 plus jaar later. Abraham en Isak se vroue het ons nou geleer, die kwessies wat hulle gehad het, was onvrugbaar. Maar nou sien ons ook dat hulle 'n onvrugbare land bewoon. Dis 'n land wat baie vyandig is. En die vraag is, wat gaan hy doen in hierdie situasie? Hier's die beproewing, dorre land, hongersnood. Wat gaan Isak doen? God het gesê, hier's die land wat ek vir jou gee. Bly hier, trek hier rond. Ek sal met jou wees. Ek sal vir jou sorg. Hy het vir Abraham gesê, hy het vir Isak gesê, wat gaan Isak doen? Wat gaan hy doen in die lig van, of terwyl hy by hierdie kruispunt kom? Hoe gaan hy nou maak? Gaan hy op God vertrou en in die land bly? Of gaan hy, soos Ferreira, sy goed vat en trek na 'n plek toe waar daar groenigheid is? Nou hy weet, en almal in daai tyd het geweet van Egipte. Egipte het 'n groot rivier. En by 'n groot rivier is daar weinig hongersnood. By 'n groot rivier is daar altyd water, as ten minste iets om van te leef. Maar nou lees ons, net soos sy pa, het hy begin trek, Egipte toe. Jy onthou mos die geskiedenis van Abraham, maar nou lees ons in vers 1, daarop het Isak getrek na Abimelech, die koning van die Filistyne, na Gerar. Hier gaan hy suid, heel suide van die land Gerar is waar die Filistyne gewoon het, op pad na Egipte. Gerar is heel suid. Nou wil ek net dit sê, ons het al Abimelech raak gelees. En ek moet nou bely, ek het iets geleer hierdie week, terwyl ek die opleeswerk doen, toe besef ek vir die eerste keer, as dit dieselfde Abimelech was as in Abraham se tyd, dan moes hy baie oud gewees het, want dit was letterlik oor 100 jaar terug wat dit gebeur het, en ons weet nie hoe oud hy was al in Abraham se tyd nie. Toe sê een van die slim ouens, Abimelech
is soos Farao. Ons het mos 'n paar farao's al. Dis net die naam van die Filistynse koning, Abimelech. Dis nie sy naam nie. Dis net 'n naam, 'n titel as jy wil, van die koning van die Filistyne. So dis 'n ander Abimelech in Abraham se tyd. Maar hy gaan woon en hy trek na Abimelech, die koning van die Filistyne, na Gerar. Vers 2 het ons gelees, en die Here het aan hom verskyn en gesê, let op die opdrag, moenie aftrek na Egipte nie, woon in die land wat ek jou sal aanwys. Hierdie is amper 'n ego van wat die Here vir Abraham destyds gesê het in Genesis 12 vers 1. So die prentjie is, en ek wil jy moet nou mooi verstaan, dis 'n haglike omstandigheid om jouself in te bevind. Daar is nie geld nie, die winkelrakke is leeg, my bankbalans sê 0 of dalk 'n minus. Dis 'n haglike omstandigheid hier. Die eerste reaksie is, ek moet plan maak, ek moet iets doen. Terwyl God sê, bly hier. Eerste reaksie is, trek vir Isak. God sê, bly hier. En ek wil vanoggend vir u sê, daar is baie sulke situasies, wat nie presies dieselfde omstandighede nie, maar dieselfde eienskappe het, waar kinders van God by 'n kruispunt kom, en links sê, dis wat die Here sê ek moet doen. Maar dit gaan nie maklik wees nie. Met verskeie uitdagings. Regs is 'n baie breë pad, want dis die pad van die wêreld, waar die wêreld sê, maar dis logies, dis wat jy doen. Om te oorleef, moet jy na Egipte toe gaan. Dis die pad, dis die weg. En wanneer jy sê, nee, maar kinders van die Here doen dit nie. God sê, hier's wat ek moet doen. Dan sal jou ongeredde, jou ongelowige familie, en die kollegas, en vriende vir jou sê, maar jy is waansinnig. Jy het nie gedink oor hierdie ding nie. Wat gaan aan met jou? Dis tog logies, jy moet dit doen, of jy moet dit nie doen nie, of wat ook al die situasie mag wees. Daar is baie optrede wat menslik sin maak, as daar nie 'n God is nie. En dis die logiese ding om te doen, maar daar is 'n God. Daar's 'n God wat vir ons gesê het, sekere goed mag ons nie doen nie, en sekere goed moet ons doen. En of dit moeilik is of nie, ons bly by die woord van God. Sien die kruispunt waar Isak homself nou bevind. Nou ek wil vir 'n illustrasie gee, want 'n hele klompie jare gelede het een van ons vriende hier in Port Elizabeth, hy's getroud op 'n laat ouderdom, hy en sy vrou, en hulle het swanger geword, en alreeds was sy in die 40's, en toe daar komplikasies kom in die swangerskap, toe sê die medies, die familie, bykans al hulle vriende, sê, 'n abortus, dis wat jy doen. Dis die weg van die wêreld. Dis die logiese volgende stap. En sy wat self in die mediese rigting was, het saam met haar man gestaan en gesê, maar God sê ons kan dit nie doen nie. God gee lewe, God neem lewe. 'n Abortus is buite die kwessie. Ons gaan nie eers daaroor dink nie. En u moet verstaan die geweldige druk op haar, veral omdat sy in die mediese professie was. Maar hulle het gesê, ons sal doen wat God sê ons gaan doen. En dis nie vir my nodig om vir u te sê, die ou dogtertjie is amper in die hoërskool al. As ek dit doen, sy is seker al 12 of 10, ons weet van haar. Pragtige dogtertjie, maar keer niks. Maar kan u sien die tendens, sien u die trant, daar's soveel sulke geleenthede, ek gebruik maar net hier as 'n illustrasie, maar daar's soveel sulke omstandighede waar die wêreld sê, dis wat jy doen, dis hoe jy maak, maar die man of die vrou van geloof sê, ek kan dit nie doen nie. God het gesê, nee, God het gesê, hier's die weg, dis wat jy moet doen. Hoe sou Isak oorleef in hierdie omstandighede, sal u vra? Ek bedoel, ons praat van Palestina, dis dor, dis droog. Hoe gaan hy daar oorleef as daar 'n hongersnood is? Die antwoord lê in die beloftes wat gemaak is deur God, en dis aan sy pa gegee, en dis hernu. God het dit aan hom bevestig. Vers 3 en vers 4 het ons gelees, die Here sê vir Isak, vertoef as vreemdeling in hierdie land, en ek sal met jou wees. As ek 'n hooftema moet gee aan hierdie hele hoofstuk, dan is dit hierdie woorde, ek sal met jou wees.
Ek sal jou seën, want aan jou en jou nageslag sal ek al hierdie lande gee. Ek sal die eed bevestig wat ek vir jou vader Abraham gesweer het, en ek sal jou nageslag vermeerder soos die sterre van die hemel en aan jou nageslag al hierdie lande gee, en in jou nageslag, en dit is die enkelvoud, ons weet dit as gevolg van die studie wat ons al gedoen het, enkelvoud, in jou nasaad, kan jy eintlik sê, sal al die nasies van die aarde geseën word. Die Here Jesus gaan uit jou gebore word. Die Messias is op pad uit jou. Ek sal sorg dat dit gebeur. So wat sê die Here per implikasie vir Isak? Isak, jy gaan nie sterf nie. Jy moet nog 'n babietjie kry. En op hierdie stadium het hulle nog nie gehad nie. Die kronologie is nou so 'n bietjie de mekaar. Hulle het nog nie vir Jakob en Esau gehad nie. Die punt is, God sal Isak se God wees. Net soos wat hy Abraham se God was. En Isak kan onthou, sy pa het hom vertel, hoe die Here voorsien het, hoe die Here sorg, hoe die Here, onthou jy, Jehovah Jireh, die Here wat voorsien. Dis die punt. Dit is hoe Isak geweet het, hy sal oorleef. Nou vers 5 gee 'n interessante verduideliking vir hierdie saak. Vers 5 het ons gelees, omdat Abraham na my stem geluister het, en my ordening, my gebooie, my insettinge en my wette onderhou het. En as jy dit vir die eerste keer lees, dan dink jy, jy sien, hier is die ding. Abraham het die regte goed gedoen, daarom het God hom gered. Abraham het sekere goed reg gedoen, daarom het hy redding gekry. En ons weet uit Abraham se studie en die res van die Bybel, dis nie hoe dit werk nie. Wat wel waar is dis 'n verduideliking wat vir Isak gegee word, omdat Abraham se geloof eg was, het hy hierdie goed gedoen. As dit vir julle sin maak. Geloof produseer hierdie werke. Die werke produseer nie saligheid nie, maar saligheid produseer werke. Daarom moet albei betrokke wees. En dan klink dit vir party ons asof werke jou red. Dit klink amper asof Abraham met meriete, met sy werke, sy saligheid of die seën dan nou verdien het. Maar ons weet, dit is nie hoe dit werk nie. Hy is gered uit genade alleen, deur geloof alleen. Hy was 'n sondaar, net soos ons. Maar, hier is 'n belangrike les. Paas, jou seun kyk na jou. Paas, jou lewe het 'n invloed op jou seun of seuns. En dan die seuns, moenie jou pa volg in die verkeerde nie. Volg jou pa in die regte dinge, in die gehoorsaamheid aan die Here. Die vraag is, wat gaan Isak doen? Hier is die kruispad. Isak, moenie trek nie, bly in Israel. Bly in Palestina, bly in hierdie land. Ek gee dit vir jou, dis my belofte. Ek het dit vir jou pa beloof, ek beloof dit vir jou. Ek sal met jou wees. Die groot pad wat geplavei is met lieflike palmbome, die mooi, lekker, gemaklike pad is, gaan Egipte toe, jy gaan weet jy het 'n rivier, daar's altyd kos. Wat gaan hy doen? Vers 6 gee vir ons die antwoord kort en kragtig. So het Isak dan in Gerar gebly. So het hy in Gerar gebly. Ons moet weet, God is getrou om te voorsien in al ons behoeftes. Hier praat ons van die behoefte van kos, letterlik om kos op die tafel te hê. As ek vir u moet vra, wat is jou grootste behoefte vandag? U moet verstaan, nou maak ek myself baie ongewild. Want die aangename en die gewilde en die vermaaklike boodskap is, het jy 'n probleem met daai ou by die werk, of het jy 'n probleem met wie ook al, dis God is jou oplossing, en jy weet, jy kan die beste hê, en jy kan alles voorspoed hê. Weet jy wat is jou grootste probleem, my liewe vriend? Jou sonde. Ons sonde is ons grootste krisis. Dis ons nommer 1 behoefte. Ons sonde moet vergewe word. En daarvoor het die Here Jesus reeds gesterf. Hy het al reeds vir ons voorsiening gemaak. Romeine 8 vers 32, en ek weet, ek ry hierdie versie holrig, want dit is vir my een van my gunstelinge. Iemand vra nou die dag daar by die afsluitingsfunksie, wat is jou gunsteling versie? En ek is soos, ek het nog nooit so daaraan gedink nie. Hierdie sal seker in my een van my top 10 wees, ek weet nie, want dis vir my so moeilik om 'n gunsteling een te kies, want almal is vir my kosbaar. Maar Romeine 8:32 sê, hy wat selfs sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons almal oorgegee het, hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie? Alles wat ons nodig het om die Here te dien, alles wat ons nodig het om heilig te wees, alles wat ons nodig het om God te behaag, het hy in sy seun vir ons gegee.
Ons hoef nie daaroor bekommerd te wees nie. Dis ons eerste en ons grootste behoefte. Dis ons nommer 1 behoefte. Ons moet leer om die Here te vertrou ten tye van behoefte. Weet jy wat het Dawid by geleentheid gebid? Dawid sê in Psalm 34 vers 10 vers 11: Vrees die Here, o sy heiliges, want die wat hom vrees, het geen gebrek nie. Dit beteken, die Here sorg vir hulle. Ja, het gaan nie altyd maklik wees nie, en hulle gaan nie altyd hê wat hulle wil hê, of, jy weet, maar, vers 11, die jong leeu's ly armoede en het honger, maar die wat die Here soek, het geen gebrek aan enige iets nie. Daar bestaan, in Hebreëus staan daar letterlik enige iets goed. Daar is nie 'n gebrek aan goeie goed nie. Die Here gee goeie goed. Goeie goed. Daar kom 'n ander beproewing. Die eerste beproewing was aan nood. In tye van nood. Die vrees in tye van nood, die beproewing. Nou kom ons praat oor die beproewing van vrees. Weereens is daar 'n toneel uit Abraham se lewe, vers 7. En toe die manne van die plek kom na sy vrou vra, antwoord hy: "Sy is my suster," want hy was bang om te sê, dis waar die vrees vandaan kom. Hy was bang om te sê, "My vrou, anders sal die manne van die plek," so het hy gedink, "my miskien doodmaak ter wille van Rebekka, want sy was mooi van aansien." Hy volg sy pa se slegte voorbeeld. Bykans dieselfde scenario het afgespeel met Abraham, toe hy afgetrek het na Egipte. En die feit dat Abraham en Isak gekonfronteer is met hierdie soort vrees, wys dat dit 'n realistiese deel van ons geestelike lewe is. 'n Vrees soms oor vir ons lewe. 'n Vrees, want ons moet nou terwille van mense vrees, of terwille van mense se mening, moet ek sekere goed doen wat nie reg is nie. Het is maklik om vir Abraham en Isak te veroordeel vir hulle lafhartigheid, want ek bedoel, en ons het daaroor gepraat in detail, ek gaan nie vanoggend die detail noem nie, maar in watter situasie sit jy jou vrou? In watter situasie sit jy jou vrou as jy in 'n vreemde land vir mense lieg en sê sy is my suster? En julle weet wat het gebeur met Sarah op daai stadium. Is maklik om hulle te veroordeel vir hulle lafhartigheid, maar dink 'n bietjie saam met my. Hoe moontlik is dit nie vir ons? En hoe maklik is dit nie soms vir ons om bang te raak vir opinies van mense? Wat gaan die mense dink? Bang vir bespotting. Ek wil nie anders wees as die groep mense nie. Wat sal mense dink as ek nou, jy weet, die een is wat nou hiermee 'n probleem het, of wat my mond oopmaak hieroor, of wat dit ook al mag wees. Dan doen ons presies dieselfde as Abraham en Isak. Een rede waarom ons dikwels hierdie tipe vrees beleef, is omdat ons nie genoeg bid nie. Ons bid nie, soos wat ons behoort te bid nie. Dawid sê in Psalm 34 vers 5, ek het die Here gesoek, en hy het my geantwoord, en my uit al my vrees gered. Om die Here te soek is om te bid. As jy by 'n kruispunt kom en jy sê, Here, dis so moeilik, ek weet nie wat ek moet doen nie, bid daaroor, praat met die Here. Want gebed vrywaar jou. Ook Dawid in Psalm 56, hy sê in vers 4 en 5, die dag as ek vrees, sal ek op u vertrou. Dit beteken die dag as ek bang is, dan gaan ek bid. Deur God sal ek sy woord prys. Ek vertrou op God. Ek vrees nie, wat kan vlees my doen? So daar's twee dinge hier, die Bybel en gebed. Dis die bronne wat die Here vir ons gee, om hierdie tipe vrees as teenvoeter vir hierdie tipe vrees te dien. Let op, Dawid erken sy vrees. Hy's nie soos hierdie ouens wat sê, man, ek is bang nie, ek is bang vir niks. Hy sê, as ek vrees, sal ek op U vertrou. So erken, hy is soms bang. Dis menslik. Ons beleef soms dinge wat ons regtig hier in die hart gryp en wat ons benoud maak. Isak se situasie, kom ons gaan gou terug na die verhaal, het al 'n geruime tyd aangegaan. Het u gelet op vers 8? Toe hy al 'n lang tyd daar was. So hy bly nou al 'n lang tyd in Gerar. Hoe lank weet ons nie. Dit kan wees 2 jaar, 3 jaar, ek weet nie. Niemand sê nie. Maar 'n lang tyd was hy daar. Kyk, Abimelech, die koning van die Filistyne, deur die venster uit en sien hoe Isak speel met Rebekka, sy vrou. Die nuwe vertaling of die direkte vertaling het dit vertaal met liefkoos. So die jong mense sal sê, hier was, wat is die uitdrukking, PDA, Public Display of Affection. Dit was hy het haar miskien op 'n manier gesoen wat jy nie jou suster soen nie.
Want die logiese afleiding vir Abimelech was, hulle is nie broer en suster nie, kan nie wees nie, dis die afleiding. So, dit was 'n openbare vertoon van toegeneentheid. Maar ek wil hê jy moet oplet, hier's 'n ontsettende belangrike morele les. Abimelech was ontsteld oor hierdie saak. Hy laat roep vir Isak, vers 9 het ons gelees, en Abimelech het Isak geroep en gesê, kyk, sy is dan tog jou vrou. Hy het geweet, as gevolg van dit wat daar gebeur het, dit moet jou vrou wees. Hoe kon jy dan verklaar, sy is my suster? En Isak antwoord hom, ja, ek het gedink, ek kan miskien om haar ontwil my lewe verloor. So Abimelech is geskok, met rede, en ek gaan nou baie daaroor sê. Maar Isak verduidelik sy lafhartigheid, vers 10 en vers 11. Wat het jy ons nou aangedoen, sê Abimelech? Hoe maklik kon een van die mense met jou vrou gemeenskap gehad, en jy 'n skuld oor ons gebring het? Daarop gee Abimelech bevel aan die hele volk en sê, wie hierdie man of sy vrou aanraak, sal sekerlik gedood word. Nou, dis 'n interessante ding, as jy nou die verhale gaan lees van Abraham, en jy gaan sommer reguit aan en jy lees verder oor Isak, dan sal u weet, dis die 3de keer. Abraham 2 keer en nou Isak, wat lieg oor hulle vrou. Die 3de keer. En in elkeen van die gevalle, is die heidense koning ontsteld, geskok, om te verneem, wat het jy met ons gedoen? Die vorige keer was die vrou al opgeneem in sy harem, reggemaak om na die koning geneem te word. Dit was so hitte, God het bewaar, glo ons. Want wat sien die heidense koning daar? Hy verneem, jy kon ons in 'n situasie gesit het, van wat ons noem, oorspel. Wat sê, die heidense koning, het 'n agting gehad vir die huwelik, en het geweet, as jy nou pak slawe lê, dan moet jy die huwelik verminder, minag, oorspel pleeg. Ek wil hê jy moet dit verstaan. Ek word 'n sedebewaker genoem vir 'n rede. Want ons moet versigtig wees, manne. Ons moet versigtig wees, dames. Die heiligheid van die huwelik, en hier is 'n bewys, is diep geweef binne die gewete van die mens. Sonder wette, sonder enigiets wat gesê hoef te word, weet die mens net, 'n ander man se vrou moet ek uitlos. Hoe betreenswaardig is die kultuur van ons dag nie? Hoe betreurenswaardig is die losbandigheid van ons kultuur dan nie? Ek voel my verstout om te sê, as Abimelech vandag die televisie moes aansit, sal hy geskok wees. Hy sal so in sy siel ontstel wees, hy sal nie weet wat gaan aan nie. En dis ons Afrikaner kultuur. Abimelech sou gesê het vir die Afrikaners vandag, besef julle nie wat sal gebeur nie? Besef jy nie wat jy doen nie? Dink jy nie oor die gevolge nie? Blykbaar, vriende, het die westerse kultuur, waarvan ons nou so mooi deel geword het, en kyk, ons aanvaar dit met oop arms, ons bied geen weerstand nie, maar blykbaar het die westerse kultuur laer gedaal, as in die antieke tyd van die Filistyne. Heidense volke. Hulle het geweet dis verkeerd. Hoe tragies is dit, wanneer dit gebeur? Hoe tragies is dit, wanneer hierdie dinge die kerk inkom? En wanneer mense as gevolg van vrees, inkoop, in die kultuur, waarin ons nou is. En hoor wat ek vir u sê, ons is nou in 'n kultuur, waar mense sê, ag, daar's niks verkeerd mee om saam te woon, voordat jy trou nie. Ag, daar is niks verkeerd met die jong mense, jy weet, voorhuwelikse seks, en hierdie goeders, ons moet dit nou maar aanvaar, want ons kan in elk geval niks daaraan verander nie. Ag, ons was ook mos maar jonk. Ons moet maar aanvaar, as jy nie regkom nie, skei maar net van jou vrou en kry 'n ander vrou. Ons moet aanvaar, dis die trend van die wêreld, dis maar hoe die wêreld, dis hoe die mensdom is, so kom ons aanvaar dit, hoe beter ons dit, hoe vinniger ons dit gaan aanvaar, hoe beter vir jouself. Mag ons dit nooit aanvaar nie. Abimelech wat vir Isak sien, herinner ons natuurlik aan iets, né? Hy het deur sy venster gekyk en hier sien hy, wat gaan hier aan? Dis nie broer en suster nie, maar waaraan herinner dit ons?
Ons bure het vensters. Ons kollegas kyk na ons. Die mense saam met wie ons leef, ons familie, wie ook al met ons skouers skier elke dag. Wat is die les wat hulle in ons lewens raak sien? Voorwaar, en tereg so word daar dikwels gesê, voordat hulle Bybels lees hulle die lewens van die kinders van die Here. Want dit is so. Hulle kyk na kinders van die Here se lewe. Wat sien hierdie mense as hulle na ons lewe kyk? Nou ek wil vir u sê, Isak het nie aan ander mense gedink toe hy hierdie leuen vertel het nie. Hy het net aan homself gedink. Hy was bang vir sy eie lewe. Hy sê dit self. En dit noem jy mensevrees. Hy was bang vir ander. Hy het gedink, miskien sal hulle my doodmaak. So hy was nog nie in gevaar nie. Dit was miskien maar net, jy weet, een van hierdie Filistyne sal dalk nou maar net 'n ongeluk hier reël. Om Isak uit die pad uit te kry, sodat hulle sy vrou kan kry. As hy gesê het, dis sy vrou. Maar dit was nog net in die vooruitsig. Dit het nog nie gebeur nie. Dit is noemenswaardig dat Isak in hierdie situasie presies doen wat u en ek so dikwels doen. Vir mense vrees sal hy lieg. Die verkeerde ding doen. Noemenswaardig ook dat die Here hom seën terwyl hy sondig. Vers 12 en vers 13. Isak het toe in die land gesaai en daardie jaar 100voudig gewen, want die Here het hom geseën. En die man het groot geword en altyd deur groter geword, totdat hy baie groot was. Hier is 'n uitsonderlike voorbeeld van 'n aartsvader wat geplant het. Hulle was eintlik veewagters. Maar nou lees ons, hy het geplant. En hy het 100voudig gewen. Wat beteken dit was 'n, soos die Engels sal sê, 'n bumper crop. Hier was, almal wil weet, wat se kultivar het jy hier geplant? Wat gaan hier aan? Dit is amper soos, wat is die antwoord? Dit was 'n bonatuurlike seën van God. Bonatuurlik, omdat daar geen menslike verklaring daarvoor was. Dit was nie omdat Isak so 'n goeie boer was noodwendig nie. Ja, hy was dalk 'n goeie boer, maar God het hom bonatuurlik geseën in 'n baie dorre land en te midde van 'n hongersnood lewer hy 'n rekordoes. Hoe verklaar jy dit? Die Here se seën. Hoekom sal die Here hom seën? Onthou jy wat is die oorkoepelende tema? Want God is getrou. Hy gee nie vir ons dit wat ons verdien nie. Hy gee vir ons in sy genade. Psalm 103 vers 10 en 11, baie bekend. Hy handel met ons nie na ons sondes en vergeld ons nie na ons ongeregtighede nie. Want so hoog as die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedertierenheid oor die wat hom vrees. Ja, ons maak foute. As die Here my moes gee wat ek verdien, sou ek vanoggend nie lewendig opgestaan het nie. Wat die Bouke met by geleentheid gesê, dit was God se goedertierenheid wat jou vanoggend wakker gemaak het, want sy toorn moes jou gisteraan doodgemaak het, want hy's heilig en ek is sondig. Ons moet besef wie ons is. Romeine 2 vers 4, 'n baie besondere gedagte. Verag jy die rykdom van sy goedertierenheid en verdraagsaamheid en lankmoedigheid, omdat jy nie besef dat die goedertierenheid van God jou tot bekering wil lei nie. Vriende, weet jy wat is ons natuur? Weet jy wat is ons aard? Ek hoef nie te ken nie, ek hoef nie die omstandighede te ken nie, maar ek weet, sodra dit met ons goed gaan, dan is ons geneig om die hand van die Here te los. Stadig en seker, langsamerhand los ons sy hand en ons dink ons kan die pad alleen loop. Die tye wat dit swaar gaan en ons bid saam met mense, ons moet nou bid, ons moet die Here vas en ons is naby aan die Here, ons soek hom in moeilike tye. Tog sê die Bybel, dis sy goedertierenheid wat jou tot bekering wil lei. Sien die goedheid van die Here in jou lewe. Sien die goedheid van die Here in Isak se lewe ten spyte van sy tekortkominge en sy sonde. Sien die goedheid van die Here ten spyte van wie of wat jy is. Die baie bekende, en hiermee gaan ek afsluit. Die baie bekende sendeling wat die China Inland Mission begin het. Hy het 'n uitdrukking gehad. Hy het 'n manier gehad om te sê God is getrou. Dit was nou die persoon waarna ek verwys en natuurlik Hudson Taylor. Hy skryf in sy joernaal, Our Heavenly Father is a very experienced one. He knows very well that his children wake up with a good appetite every morning. He sustained 3 million Israelites in the wilderness for 40 years. Now, we do not expect he will send 3 million missionaries to China, but if he did, he would have ample means to sustain them all.
En toe hierdie woorde, depend on it. God's work, done in God's way, will never lack God's supply. Weet jy wat is die les wat ons vanoggend moet neem? En ons het net die eerste stukkie van sy lewe bestudeer. God is getrou. En as jy die goedheid van die Here regtig wil raak sien, en ek is nie besig om voorspoedleer te verkondig nie, maar ten spyte van beproewings, ten spyte van swaar kry-tye, ten spyte van wat ook al, leer om op die Here te vertrou. As daar 'n kruispad kom en die linkerkant sê, dis die pad wat die Here wil hê jy moet loop, maar hy's vol klippe en daar's baie hindernisse en is meeste van die tyd opdraande en ag, jy gaan swaar kry. Hier is 'n pad egter wat baie mooi is. Hy's geplavei. Daar's bome en is groen. En dis in elk geval die pad wat die meeste mense loop. So waarheen wil jy gaan? Bly tog om hemelsnaam op die pad wat die Here sê, dit is die weg. Wandel daarop. Wanneer jy links of regs wil afwyk. Moenie die pad van die wêreld gaan nie. Moenie die meerderheid volg in die verkeerde nie. Moenie dink en redeneer soos die wêreld nie. Volg die Here Jesus in geloof. En weet, jou grootste probleem, my grootste probleem is ons eie sonde. Vra die Here eers, Here, wys vir my my hart, wys vir my my eie lewe, dat ek skoon kan word, dat ek gereinig kan word, dat ek 'n ware geloofsheld kan wees in U diens. Amen. Kom ons bid saam. Wonderlike Here, U woord is kragtig, U woord dra gewig. En as ons na hierdie dinge kyk, dan sien ons, dis asof ons in 'n spieël kyk, ons sien ons eie lewe. Dalk nie die presiese omstandighede of mense, karakters nie, maar ons sien die beginsels baie duidelik. En ons wil na U toe vlug. Ons is vanoggend bymekaar by die nagmaal. En hoe toepaslik, dit kan eintlik enige tyd gebruik word, dit kan enige tyd gehou word, want U woord bring ons altyd by die evangelie, altyd by die kruis. Ons het U reiniging nodig. En die hoofsaak van die nagmaal juis, is nie dat ons hoogheilig wil lewe, sodat net 'n uitgesoekte groepie kan deelneem en perfektes, wat dink hulle is perfek, aan die tafel kan sit nie. Nee, dis juis dat ons onsself moet reinig, gedurig deur na die reiniging van die Here Jesus sal soek en sal vra in geloof, sodat ons meer en meer toegewyd aan U kan leef. Dankie vir U goedheid, dankie vir U guns in ons lewe. Ons aanbid U, ons prys U heilige naam. Amen.